As jy nie jou eie passies ken nie, is jy heel moontlik besig om iemand anders se passies te vervul. En dit kan net nie vir jou die energering gee. Dit kan net nie vir jou die effektiviteit gee nie. Dit kan net nie die lekkerte gee wat daar lê wanneer jy in 'n area van passie die toerusting gebruik wat God vir jou gee. En vanaand gaan in 'n groot mate daaroor dat ek jou net op 'n paadjie wil vat dat jy begin om verby hierdie goed te kom, in voeling te kom, woorde te gee aan wat is regtig die passies van jou hart. So wat ons gaan doen is ons gaan 'n klompie oefeninge doen wat jy sommer net elke ou rustig sit en skryf net vir jou. In die einde gaan ons dit goed bymekaar trek. Maar ek wil net hê jy met elkeen van die oefeninge net vinnig net die goed wat in jou gedagtes opkom neerskryf. Moenie probeer om alles te doen nie. Moenie probeer om dit in detail te skryf nie. Skryf net die goed wat in jou gedagtes opkom. OK, hier is die eerste een. Ek wil hê dat jy bietjie rondom jou moet kyk waar hulle ook al is na die boeke wat jy gekoop het. En ek wil hê jy moet 'n bietjie kyk na die tydskrifte wat jy lees. Wat is die temas? Watter artikels lees jy makliker, eerder? Watter boeke koop jy eerder en lees jy eerder? En onthou ek wil weer sê, onthou net om breed te dink, moet asseblief nie kerklik dink nie. Moenie nou in daai trap val nie. Dalk is hierdie passie van jou naaldwerk. Dalk is hierdie passie van jou messe maak. Dalk is hierdie kyk breed na as jy die boeke kyk en die artikels wat jy lees, wat sê dit vir jou oor die goed wat jou soos 'n magneet trek omdat dit aansluit by jou passies. Sommige net so vinnige storie hierdie een dame. Sy was vir 'n paar jaar het sy saam met Youth for Christ gewerk. Sy kom terug by ons in die gemeente en sy hang so vir 'n hele ruk. Sy weet nie wat om te doen nie en uiteindelik kom sy terug by haar passie. Haar passie is naaldwerk. En sy begin weer naaldwerk doen en sy begin vir ander ouens naaldwerk klasse gee en uiteindelik bied sy klasse by die Technikon aan in die dorp waar sy toe gebly het. Naaldwerk. En in hierdie klasse, terwyl hulle naaldwerk doen, dra sy die evangelie uit. Haar passie. So moenie vasval in hierdie beperktheid van kerklik dink nie. Dink baie breër. Wat is hierdie artikels? Wat is hierdie boeke wat jou trek soos 'n magneet? En skryf die temas of die sake waaroor dit gaan so vinnig vir jou neer. Right, vir die volgende oefening, ek wil hê jy moet nou eers weer jou oë toemaak, sommer net, ek wil jy so 'n stukkie saam met my vat op 'n verbeeldingsvlug. Ek wil hê jy met jou indink in 'n situasie waar jy en 'n klomp vriende om 'n tafel sit en kuier, lekker kuier, lang kuier, oor allerlei onderwerpe. En dan in 'n stadium kom 'n onderwerp ter sprake wat jou skielik laat regop sit. Wat jou skielik laat aandag gee. Wat jou skielik laat saampraat, effens vinniger, effens harder, met effens meer oorgawe. Trouwens jy sit sommer vorentoe op die tafel. En as dit vir jou afhang, sê jy heel nag oor hierdie onderwerp gesels en môre weer aangaan daarmee. Waaroor gesels julle wanneer jy so deelneem? Waaroor gesels julle? Skryf gou daai onderwerpe neer.
Okay, is die volgende een. Ons verbeelding het een manier om ons aan te spreek, juist in die areas van ons passie. Ons praat so daaroor, ons sê, sê nou maar net, sê nou maar net, ek kon. En is eindelijk omdat iewers jou verbeelding daar een prentjie geflits het van een moontlikheid, van waar jy een verskil kan maak, van wat jy graag sou wil doen, van dit wat vir jou met passie sou vul. Sê nou maar net, of wat sou kon gebeur as ek? Wat sou kon gebeur as ek? Waaroor praat jy, as jy praat oor die sê nou maars en wat sou kon gebeur? Wat is die goed wat in jou gedagtes opkom? Wat is dit waaroor jy praat, as jy daaroor praat? Vir die volgende een wil ek jou vat na jou kinderjare. Kom ons sê jou kinder en jou jongmensjare. En ek wil jy me dink aan prestaties wat jou verskrikkelijk baie kiks gegee het. Emotioneel goed laat voel het. Maar ek praat nie van groot prestaties. Ek praat van klein dingetjies wat jy gedoen het. Wat jou hierdie gevoel gegee het van, oh, dis wat ek graag wou doen. Dit was vir my lekker. Dit was vir my goed gewees. Bijvoorbeeld, dat jy iewers net gehelp het om een saal te versier. Of dat jy dit recht gekry het om meer kaartjies vir een geleentheid te verkoop as die andere ons. So dit gaan nie oor groot goed, dit gaan oor die klein prestaties wat vir jou hoë persoonlike emotionele waarde gehad het. Wat er sulke prestaties onthou jy? Wanneer een mens bezig is met goed wat by jou passies aansluit, dan focus dit regtig jou energie en jou aandag. Soveel so, dat jy vergeet van tyd. Soveel so, dat die tyd blits vinnig voorbij gaan. Watter dinge werk vir jou so? Wat is die dinge waarmee jy bezig is, wanneer jy beleef dat jy tred verloor met die tyd, tyd blits vinnig voorbij gaan, jy nie eers achterkom dat die tyd omgaan. Watter dinge doen jy wat vir jou so voel? Die dinge wat ander mense doen, maak jou baie keer opgewonde. Dit laat voel jou, dis wat ek wil doen. Laat voel jou,
Dit is een wonderlijke ding om te doen. Ik wil hier met drie namen neerskryf van personen naar wie je gekeken hebt en gedink het, dit is wat ik graag zou wil doen. Dit is wat ik graag meestal wil bezig wees. En vir jou skryf, wat is dit waarmee hulle bezig is? In de laatste oefening. Ik wil hier met jou voor een oomblik indink dat die einde van die tye aangebreek het en jij voor die koning van die koning staan. En dat hij voor jou sê, mooi so goeie en getrouwe dienstknecht. Oor min was je getrouw, oor baie sal ek jou aanstel. Kom ik sê vir jou, wat is dit waar jij die verschil gemaakt het? Wat mij zo so opgewonden maakt. Wat denk jij, sal hy vir jou sê? En dis nie 'n toets vir wat het jy gedoen nie. Wat denk jij, sal in sy oë die belangrike ding wees, waar jij die verschil moet maken? Ek het met hierdie oefeninge net so klein eentje pad met jou gestap om jou gedagtes aan die gang te sit. So ek wil jy me nou net sit en terugkyk na die goed wie jy geskryf het en net vir jouself begin sê en het neerskryf. Ek dink, as ek na hierdie goed kyk, lê my passies hier en hier en hier. Watter passies het jy raak gesien in jouself terwyl ons hiermee besig was? Die oefeninge waarmee ons bezig is, is niet bedoel om vanavond vir jou die finale antwoorden te gee op waar lê jou passies nie. Dit is bedoel om jou te helpen om aan die gang te komen, om te denken daaroor en te beginnen verstaan hoe belangrijk dit is, zodat jij beginne soek waar is jou passies. Want ik wil weer een keer sê, als jij in het veld van jou passie gaan en bediening doen, gaan het jou energieer, het gaat vir jou baie lekkerder wees, jy gaan makkeliker lees daaroor, jy gaan makkeliker groei in jou bediening, jy gaan makkeliker met andere ouens netwerk daaroor. So dis toch belangrijk dat die ou moet verstaan, my passie help my sien, waar kan ek die verskil maak? En die tweede ding is dat ek jou oor en oor wil herinner, moenie kerklik dink oor jou passies nie. Moenie goed afskryf omdat het vir jou nie geestelik voel nie. Moet nie goed uitlaat nie. Die vraag is, as ek my passie kan sien, en ek weet wat het is, en ek kan hom neerskryf, dan kan ek beginne vra, hoe kan ek dit gebruik, om saam met God, sy doelwit op die aarde te bereik? So jy moet daarmee bezig wees, selfs al is het vir jou een moeilike proces. En vanavond wil ek het net afskop, jy gaan natuurlijk nog verder daarmee moet werk. Jy gaan nog daaroor moet dink, jy gaan nog moet bid, jy gaan nog moet sê, Here, wys vir my, want baie keer is hierdie goed so toegegooi met een klomp ander goed in ons hart, dat ek maar diep moet grawe om het uit te haal. Maar ek wil net sê, dit sal bediening vir jou radikaal anders maak. So die volgende stukkie wat ons gaan doen, ek het vir julle so paar bladsye gegee, om jou nou net nog een bietjie verder te vat, en nou raak het meer specifiek. Ons het nou gekyk na moontlike areas, en wat ek nou kom sê is, ek wil vir jou sê, kyk na spesifieke goede, vraag vir jou, op hierdie lys, waar lê my passie? Kom ek gee vir julle voorbeeld. Die eerste ene sê dat, hierdie trekkrag van my hart, is om 'n impak te maak op spesifieke groepe mense, om 'n verskil te maak by spesifieke groepe mense. So nou sê, kies vir jou uit hierdie ene. Wat er een
trek jou hart die meeste na? Bejaardes, middel- of laatvolwassenes, vroeë volwassenes, tieners, jongmense op laerskool of kleuters en peuters? Watter een trek jou hart na? Maar die idee is nie net om te sê, okay, kom ek kies nou maar een nie. Jy moet weer binnen kyk en sê maar, wat van hierdie ouwens is baie op my gedagtes? By wat een van hierdie groepe merk ek meer die nood op? Praat ek meer? Dink ek meer oor? En dit was een van die goed wat, toe ek beginne verstaan het, dat die Heere in my hart een passie gegeet vir volwassenes, wat dier die rest van die kerk afgeskryf word, asof hulle nie meer kan leer, het ek regtig beginne verstaan, maar dis waar ek hier, dis nie dat ek nie, ek bedoel, ek kan met tieners werk, ek kan met laerskoolkinders dalk werk. Die kleinkies kan ek een lesing oor aanbied, maar werk met hulle kan ek hier erg. En ek bedoel, iewers het iets of iemand my laat voel, maar dit moet nie so wees, jy weet, jy is die dominee, jy is die kinders, en jy moet in die eredienste, ek het een eredienst, het ek die kinders een kinderdienst aangebied, een eredienst alle jare wat ek hier is. En toe bied ek het nou aan, soos ek nou al gehoor het, ouwens sê, in die stadium stuur ek die kinders, en ek sê, gaan vraag of jou ma hierdie ding in hulle hartloop, en hulle hartloop die hele doopvond uit sy geloof uit. En die ochend was daar toevallig mense wat gedoop het, wat water van die Jordaanrivier afgebring het, om in die doopvond te wees. So, en op een manier het ouwens my laat voel, maar is verkeerd dat jy so is. Tot ek begin ontdek het, maar die Heer het vir my passie gegee, om met volwassenes een pad te stap, en hulle te begelei, en hulle aan die ding te kry, en in terme van passies, dat weer een bykie hartklop wakker te maak. By hulle. Dis die ding wat op my hart lê. Soos ek daai moet kies, gaan ek natuurlik kies volwassenes, middel- en laat volwassenes is die waar my hart die meeste by lê. En so wil ek hê met jy werk deur hierdie drie bladsye en elke keer vir jouself vra as ek binnekant toe kyk, as ek na die passies kyk, as ek na die wat trek my? Waarheen trek hierdie magneet? Wat gaan jy sê en wat gaan jy kies? Terwyl jy deur hierdie bladsye werk. Vorige keer wat ons het gedoen het Rihanna byvoorbeeld, het sy vir die eerste keer vir haarself geïdentifiseer ook, dat het vir haar ook oor volwassenes gaan, maar eentjie verder sê, sien wat groepe, maar dat haar passie lê by klein groepe. Ek hou van groot groepe. Dis waar my passie lê, groter groepe. Nie heel groot, nie massas nie, groter groepe. So, die oomblik wat die ou vir jou begin hierdie goed sê, maar weet jy, dis waarheen my hart trek. Dan kan jy begin sê, maar wat beteken dit in terme van, as my hart na middel- en laatvolwassenes toe trek, dink jy ek by die kleuters gaan aanbied? Ek sal dit kan doen. Maar sal die passie inwees, daar sal die, dit sal my nie energeer, dit sal my moeg maak. Maar daar waar ek, waar my passie lê, daar waar my hart heen trek, dis waar ek met lekker te kan werk. So werk deur die drie bladsye en kyk of dit jou kan help om bietjie meer duidelikheid te kry oor stukkies van jou eie passies. As ons oor passies praat, dan is dit regtig so dat op 'n manier word dit iewerster weggesteek. Op 'n manier word dit doodgedruk. Op 'n manier gaan dit in ons eie hart verlore. En die oomblik wat ek begin om binne toe te kyk, nie net te kyk na wat voor is, maar eers hier binne, dan kan dit nogal deur mekaar wees. En daarom is die een belangrike ding wat ons moet doen, is om te beginne identifiseer en vir onsself duidelik sê, wat is dit? Wat is my passies? Waarvoor klop my hart? Chocolates, soos die ouwens in my wereld sou sê. Ek dink daar is het tweede probleem wat ons het, en dit is dat ons wel in die area van ons passie begin werk, maar dat hierdie passie vervlou. So ek ontdek wel wat is my area, my passie, en ek sien wel waar kan ek het gebruik in bediening, en ek begin wel met passie, maar op een manier, as ek nie een onderhoudsplan vir my passie het nie, vervlou dit.
Kom, ek gee vir julle 'n paar redes wat maak dat ons passies vervlou. Eerste ene is dat die styl waarin ek my passie doen, die styl waarin ek vanuit my passie my bediening doen, my eie lewe is 'n baie goeie voorbeeld daarvan. Daar was 'n tyd gewees wat alles wat ek in die huweliksbediening gedoen het, was my passie. Ek het dit gedoen omdat my hart geklop het daarvoor. Ek het dit gedoen omdat ek daar iets is wat my soun toe trek. Ek dink daaraan, ek beplan daarvoor, ek trek alles daai kant toe. Ek sien ander ouens, dit maak my opgewonde as ek sien wat doen hulle op hierdie veld. En my passie was lewendig. En toe daai tyd in my lewe gekom dat ek besluit het, ek dink ek moet die goed meer professioneel doen. Ek dink ek moet dit meer as 'n besigheid doen. Ek dink ek moet meer dit 'n werk maak. En die oomblik toe ek op daai manier begin werk het, toe die passie verlore gegaan en dit het 'n werk geword. Tot ek op 'n dag ontdek het, die passie is weg en net die dop van die werk het oorgebly. En ek het besef, maar ek sal moet punte kry. Ek sê nie, jou passies kan baie keer jou voltydse werk word. Maar ek sal punte moet kry waar ek het steeds doen, omdat het een bediening is, omdat ek het graag wil doen, omdat ek een verskil wil maak, omdat het my hartklop is. So die stijl waarin jy dit doen, kan definitief jou passie verswak. Tweede probleem wat ek vir julle wil gee, is, ek begin daarmee, en soos ons in die begin gesê het, bediening is waar ek saam met God besig is om sy doelwitte te bereik. En iewers in hierdie vergelyking laat ek God uit die prentjie verdwyn. En is ek. Ek doen my bediening sonder hom. Ek doen my bediening sonder koneksie met hom. Ek doen my bediening sonder afhanklikheid van hom. Ek doen my bediening sonder dankbaarheid teenoor hom. Ek doen my bediening. Punt. En ek wil jou waarborg, as jy in bediening staan, gaan dit jou passie laat vervlou. Hoe meer jy dit saam met die Here doen, hoe meer is hy ook die een wat die passie in jou hart lewend hou, want is hy wat het gegee het. Derde probleem is, wat ek wil noem, omstandighede. Noem het nou maar omstandighede. Oorlading, jy oorlaai jouself. Jy twee of drie areas waarin jou passie warm brand, en jy het 'n klompie gawes, en jy gooi alles in hierdie ding, en jy begin op 'n klomp plekke verskil maak, en uiteindelik is jy so oorlaai, dat die passie verdwyn. En dis hoekom ons baie keer sê, die ideaal is een kragpunt en een dienspunt. Een plek waar jy opgebou word, en een plek waar jy besig is om saam met God sy doelwitte in hierdie wêreld te bereik. Dis die goeie balans. Sê nie jy mag nie 2 of 3, maar jy kry baie ouens wat doodeenvoudig later 3, 4, 5, 6 bedieninge het. En wat gebeur? Die passie gaan uit. En dit word werk. Die gevolg is dit energeer hulle nie meer nie. Hulle het nie meer die vreugde, die lekkerte nie. Hulle het nie meer die effektiwiteit nie. So oorlading is definitief een van die faktore. Vierde ene, jy hou op om te groei in jou bediening. Wat ek daarmee sê is, in enige bediening begin jy en as vir jou nuwe ontdekkings om te maak, en as nuwe goed wie jy moet leer, of het nou kitaardrukke is, en of het strokes is van hoe jy kitaar speel, en of het is om saam met ander ouens te speel, wat nie goed speel nie, of beter as jy speel, maar as 'n klomp goed wie jy moet leer. En as jy het geleer het, dan gaan jy in hierdie lekker gemakzone in. En as jy net daar bly, as jy nie seker maak, dat jy groei in jou manier van bediening, kan ek nou al vir jou sê, gaan jou passie vervlou. Sal jy verdwyn nie, maar het sal vervlou. So, jy moet bly groei in bediening, om jou passie aan die lewe te hou. Volgende ene, as jy alleen staan in die wêreld van jou passie, en miskien is dit die groot gevaar, ouens, soos ek wat direkteur is. Ons dink ons kan alleen die ding doen. Ons het die ander ouens om ons nodig.
ons is selfgenoegsaam. Julle onthou al die kenmerke wat ons gesê het van hierdie snaakse soort mense. En op die ou einde hardloop jy uit passie uit, omdat jy nie mense het nie, omdat jy nie by ander ouens gaan sit wat ook enthousiasties, want enthousiasme het 'n manier om aan te steek. So om jou passie te behou, moet jy by ander ouens kom met dieselfde passie het, en as jy jou onttrek van hulle in een kant staan, gaan jou passie vervlou. So wat sê ek daarmee vir julle? Ek sê vir julle twee goed. Ek sê ek en jy moet 'n plan hê om ons eie passies duideliker te identifiseer en te beskryf. Vanaand was 'n inleiding tot hierdie proses. Dit hou nie hierop nie. Jy sal moet huis toe gaan, jy sal moet voor die Here stil raak, jy sal moet vir hom sê, Here, wys vir my die passies, jy sal moet beginne ding daaroor, jy sal 'n bietjie moet lees, sodat jy al helderder kan sien, wat is my passies? Sodat jy jou toerusting met behulp van jou passie kan fokus in bediening. Jy sal moet vir jou plan opstel, vir hoe jy dit gaan doen. Hoe gaan jy die pad loop om al helderder te weet waar lê jou passies? Maar jy sal ook 'n tweede plan moet opstel, die plan vir die onderhoud van jou passie. Wanneer jy jou gawes, jou toerusting vat, jy vertaal dit met behulp van jou passie in 'n spesifieke bediening, hoe gaan jy seker maak dat terwyl jy in hierdie bediening is, dat jou passie lewendig bly. Twee planne. En dis die huiswerk wat ek vir julle het. Twee planne wat jy moet gaan opstel. Hoe gaan jy verder daarmee werk om meer duidelikheid te kry? En hoe gaan jy, watse plan gaan jy in plek sit om jou passie te onderhou wanneer jy in bediening staan?